Wat is 'n taal? Is het sy teruggetrokke digters? Of sy gevierde skrywers? Is het dalk sy sosiale activiste wat opkom vir menseregte? Of is dit sy legendarische nuuslesers? Dalk is het sy volksmusikante. Of sy oud-boemelaars, wat nou in die suburbs woon. Of sy energieke verhoogsterre. Of sy rockchicks. Of is het dalk dit alles? En meer. Lit net. Dis maar nog net die begin.